Hallo, ek is Eddie Goldberg en u is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag verder oor fosfor, een van die belangrikste voedingselemente vir plante. Ons gesels met Carla Husselman. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Rovensa Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir produsente wat meer volhoubaar wil boer. Anders as meeste ander maatskappye is biologiese oplossings die fokus van Rovensa Next. Carla, ons het oor die laaste 2 weke gesels oor fosforbemesting en Rovensa Next se biostimulant Cosmoroot. Kan jy asseblief weer vir ons 'n kort oorsig gee? Sekerlik. Fosfor word deur plante opgeneem in die ioniese vorm van fosfaat wat hoogs reaktief is en maklik komplekseer in die grond. Afhangend van die grond se pH kan fosfaat deur yster en aluminiumoksiedminerale of deur kalsiumkatione gebind word en ontoeganklik raak vir plantopname. Die probleem met grond pH word verder vererger wanneer versuurende kunsmisstowwe soos MAP toegedien word. Rovensa Next beveel die gebruik van Cosmoroot aan om fosfaatopname te optimaliseer. Cosmoroot is 'n biostimulant wat wortelgroei stimuleer en sodoende die worteloppervlak en sone vir fosfaatopname vergroot. Dit stimuleer ook die wortels om sitroensuur af te skei, wat fosfaat wat deur kalsium gebind is, beskikbaar te maak vir plantopname. Die organiese sure in Cosmoroot help om yster, aluminium en kalsiumkatione in die grondoplossing te cheleer, wat kompleksering met fosfaat verhoed en bevorder ook die groei van mikrobes wat fosfaat in die grond kan ontbind. Het Rovensa Next alle proewe gedoen om die werking van Cosmoroot te evalueer? Verseker, 'n proef is uitgevoer in Schweizer-Reneke in die Noordwes provinsie op mielies. Hierdie gebied is bekend vir sy sandgronde en is verteenwoordigend van die tipe toestande wat in baie dele van Sub-Sahara Afrika voorkom. Die proef het die produsent se standaardbemestingsprogram vergelyk met 'n behandeling waar 70 kg per hektaar MAP vervang is met slegs 2 kg per hektaar Cosmoroot by plant. Ten spyte van die feit dat die Cosmoroot behandeling minder stikstof en minder fosfor ontvang het as die kontrole, het die resultate gewys dat die Cosmoroot behandeling 'n verhoging in opbrengs van 500 kg per hektaar gelewer het. Met ander woorde, die produsent het nie net op kunsmiskostes gespaar nie, maar ook sy oes verbeter. Dit illustreer die kern van die boodskap. Dit gaan nie noodwendig oor hoeveel kunsmis toegedien word nie, maar hoeveel daarvan die plant werklik kan benut. Waar kan produsente meer inligting verkry oor Rovensa Next en jou produkte? Hulle kan ons webtuiste besoek by www.rovensanext.co.za. Ons is ook aktief op sosiale media. Hulle kan gerus ons Facebook en LinkedIn blaaie dophou. En dit was Carla Husselman. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovensa Next Sub-Sahara Afrika. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.